My name is Tertius Koekemoer. I'm the operations manager for Phepha Recycling, also negotiating on purchasing and selling of recycling material. And Phepha Recycling has been working together with Phepha Recycling for 28 years. And our business exists because of businesses like Phepha and the others. Recycling, I think, is one of the grootste, belangrijkste dinge in ons land. As elke persoon kan recycle, gaan het baie goed van die landfills al wegvat. Al kan ons net 50% van die recyclables uit die landfills uittrek, so het klaar groot verskil maak in ons landse ekonomie. Twee broers wat die begin het, die baie jare terug, toe ek die begin het, ek hulle gesien hoe groei hulle in die industrie en die besigheid. Hulle begin met klein trollies, bokse optel by huishoudelike plekke, waar hulle opgegaan het, iewe na groter na eie bakkie en 'n trailer gekry het. En hulle het so begin recycle, bring mekaar bring, elke dag kom hulle in. Dis net hy en sy broer. En hulle het so groot gegaan dat hulle plus minus tot R30,000 'n week in hulle sak druk. Recycling is een van jou grootste goed om te groei. Dis iets wat alledaag daar is. Dit sal 'n verskil maak in almal se lewe. As jy begin by die huis en jy gaan na jou werk toe, jy begin by jou werk, recycle, almal sien dit daar, gaan terug na hulle huise toe. Ons soek die materiaal in ons besighede om dit terug te gee vir die ekonomie. Om alles te maak om meer die ekonomie beter te maak en meter visie vir almal te gee vorentoe. Guys, normally this place is full. Please help us by recycling at home.